Hallo en welkom by 'n vinnige gids oor die errorstel funksie in SQL Server. In hierdie video sal ons sien hoe error jou laat bepaal of die mees onlangse SQL-stelling misluk het en 'n nie-nul foutkode teruggee wat jy vir eenvoudige, onmiddellike hantering kan gebruik. Dit is perfek wanneer jy nie volle try catch nodig het nie, maar steeds 'n vinnige kontrole wil hê net nadat 'n stelling uitgevoer is. Die error-funksie moet onmiddellik na die stelling wat jy wil valideer, nagegaan word, omdat die waarde daarvan teruggestel word nadat die volgende stelling uitgevoer is. 'n Terugkeerwaarde van 0 vanaf error beteken die stelling is suksesvol uitgevoer. Enige nie-nul waarde vanaf error dui daarop dat 'n fout voorgekom het. Die error-funksie word dikwels in eenvoudige fouthantering gebruik wanneer die try catch blok nie nodig is nie. Die stelling insert into students name values 0 kan misluk as die kolom name as not null gedefinieer is. Die stelling if error is nie gelyk aan 0 nie, print an error occurred, wys hoe om 'n boodskap te druk wanneer error 'n nie nul foutkode vasvang. In hierdie voorbeeld, as die invoeging weens 'n beperking misluk, vang error die foutkode vas en die boodskap word gedruk. Kortliks, error is 'n vinnige manier om te bevestig of die vorige SQL-bewerking geslaag het. Kontroleer dit onmiddellik na die stelling. 0 beteken sukses, enige nie nul waarde beteken dat daar 'n fout voorgekom het. Alhoewel try catch beter is vir meer komplekse scenario's, bly error nuttig vir vinnige, direkte validerings. Dankie dat jy gekyk het. Oorweeg om in te teken vir meer praktiese SQL-wenke en voorbeelde.